Ek lees voor uit Johannes 1 vers 35 tot 44. Die volgende dag het Johannes weer daar gestaan en twee van sy disippels. En toe hy Jesus sien wandel, sê hy, daar is die Lam van God. En die twee disippels het hom dit hoor sê en Jesus gevolg. En toe Jesus hom omdraai en hulle sien volg, sê hy vir hulle, wat soek julle? En hulle antwoord hom, Rabbi. Dit wil sê, as het vertaal word, meester, waar is die thuis? Hy sê vir hulle, kom kyk, hy het gegaan en gesien waar hy thuis was, en die dag by hom gebly. En dit was omtrent die 10de uur. Andreas, die broer van Simon Petrus, was een van die twee wat het van Johannes gehoor en hom gevolg het. Hy het eers sy eie broer Simon gekry en vir hom gesê, ons het die Messias gevind. Dit is, as dit vertaal word, die Christus, en hy het hom na Jesus gelei. Toe kyk Jesus hom aan en sê, jy is Simon, die seun van Jona, jy sal genoem word Cephas, wat vertaal word Petrus. Die volgende dag wou Jesus na Galilea vertrek, en hy het Filippus gekry en vir hom gesê, volg my. Is vers 41 en 42. Andreas, die broer van Simon Petrus, was een van die twee wat het van Johannes gehoor en hom gevolg het. En hy het eers sy eie broer Simon gekry en vir hom gesê, ons het die Messias gevind. Dit is, as dit vertaal word, die Christus. Mense raak bekend om verskillende redes. Noag was bekend as 'n regverdige man wat gedurende 'n bose tydperk geleef het. David was bekend as 'n man na aan God se hart. Petrus was bekend as die uitgesproke disipel. Johannes weer as die disipel wat Jesus liefgehad het. Judas as die verraaier. Paulus is bekend as die vreeslose verkondiger van die evangelie. Andreas was die een wat andere na Jesus gelei het. Die eerste persoon wat Andreas na Jesus gebring het, was sy broer Petrus. En nadat Petrus hom by die disippels aangesluit het, het hy die mondstuk van die 12 geword, terwyl Andreas op die agtergrond gebly het. Dit was Petrus en nie Andreas nie, wat 'n prominente rol gespeel het as een van Jesus se binnekring van die disippels. Ons lees nêrens dat Andreas vir Petrus kwaadlik geneem het nie, en dit wil voorkom asof hy tevrede daarmee was om ander na Jesus te bring en die gevolge in sy hande te laat. Dit verbaas ons ook nie dat Andreas die een was wat die seentjie met die broodjies en visse gevind het en hom na Jesus toe gebring het nie, volgens Johannes 12 vers 20 tot 22. Die Bybel maak nie melding van enige voorval waar Andreas ooit gepreek het of 'n wonderwerk verrig het of ooit 'n boek in die skrif geskryf het nie. Hy word onthou as die een wat andere na Jesus gebring het. Jare gelede het 'n jong Christen, die 24-jarige Albert McMacken, sy vriende in sy bakkie gelaai en hulle elke aand na 'n evangeliese veldtog in sy stad aangery. Die kans is goed genoeg dat ons nog nooit McMacken se naam tevore gehoor het nie. Ons is egter heel waarskynlik vertroud met een van die passasiers in sy bakkie, Billy Graham. Andreas het sy broer Simon Petrus na Jesus toe geneem en Petrus het skare mense aan Christus voorgestel. Andreas dien as 'n goeie rolmodel vir ons. Ons taak is nie om andere in Christene te verander of hulle te veroordeel oor hulle sonde nie. Dit is nie ons verantwoordelikheid om andere te laat doen wat hulle veronderstel is om te doen nie. Ons taak is om hulle na Jesus toe te lei en vir hulle te bid. God sal sy goddelike werk in hulle lewens doen. Ons weet nooit nie die persoon met wie ons vandag ons geloof deel of volgende Sondag saam kerk toe neem, mag dalk deur God gebruik word om dinge te doen waarvan ons nog nooit gedroom het nie. As ons deel doen, sal God die res doen.